span tussen in nie. So die spanning in die klip gee die resonansies. Resonansie, almal reg? Yes. OK. Vader Jakob. Slaap jy nog, hoor hoe die kerk klop. Ja, dis reg, Vader Jakob. En julle is baie gelukkig, want die mense wat nie die liedjie ken nie, hulle moet al die terug op ontvang. Maar dis dan net 'n grap, almal sit hulle teë. Nee, ek sal dit nooit vra nie. OK, ek speel vir julle nog 'n liedjie, ek dink julle sal hierdie nog ken. Ja, die kosisi te lele in Afrika.